Tafel praat nie. As ons die optog die 15de gaan nou, if you're going to have the demonstration on the 15th of next month of June, nee. We are just going to look for the answers. Ons gaan soek net antwoorde. Want die CEO wat ons nou gehad het is daar vir 5 jaar, hè. En een ding wat ek opgelet het van hierdie CEO is, die CEO bully die councillors. As 'n councillor, jy kan nie van die CEO gebully word nie. Jy is gekies van die mense. CEO is nie gekies van die mense nie. So as CEO kan nie vir ons bully nie. So ons kom daar, ons sal 'n optog daar gaan nou die 15de by die munisipaliteit. Ons sal daar oorslaap. Ons wil weet wat gaan met Okahandja aan. Volgende week as Here vir ons spaar, Sondag het ons 'n meeting by die gemeenskapsaal hier by die groot winkels wat hulle sê Kamera Sport net in die straat. Hoekom by die gemeenskapsaal? Ons wil hê hulle moet die gemeenskapsaal terugbring laat ons kan ook ons vergaderings daar hou. Want oudtyd was hy saal gebruik. Wat is nou 'n probleem? Vir 5 jaar het as 'n CEO gekom, jy perform nie. Nee? So ons gaan sê daar so as ons daar by mekaar kom, dan sê ons dan CEO, hy moet uitgaan. Hy het net gekom om vir Okahandja kom. Hy moet terug gaan na Omaruru toe. En hy moet saamvat sy finance manager, die HR, die mense moet die saamvat. Ons wil weet van Okahandja, hoeveel kinders in munisipaliteit aangestel van Okahandja. Ons wil weet van Cenored, wat se rol kon speel Cenored, laat 'n ligpaal moet daar vir die 3 maande of 5 maande donker moet staan, dan moet die mense doodgemaak word in Okahandja nie.